dierbares gegroep. In die mooie naam van ons Here Jesus. Die naam wat krag dra, die naam wat verlossing bring, die naam wat nog kan red vanmôre, vandag. Ons gaan nie van môre praat, van môre is nie aan ons beloof nie. Die naam wat vandag kan red, die naam wat vandag verlossing kan bring. Halleluja. Sal nog so 'n lekker aankondiging sing, halleluja. Hy is nog dieselfde Jesus, die wonderlike Jesus, ons naam hom aan, ons prys sy naam. Hy is nog dieselfde Jesus, hy is nog dieselfde Jesus.
Jesus, Jesus. Ons moet saam. Here, vanmôre sê ons dankie dat U God is. Here, dankie dat U koning is, ons Vader. Here, U is die raadsman, die sterke God. Here, U is die ewige Vader, ons Vader. Here, vandag sê ons dankie, Here, vir die vrede, die liefde. Here, dankie vir die beskerming, ons Vader. Here, U is God en U is God alleen, ons Vader. Here, vanmôre kom ons in ons bid en ons vra dat Here ons toemaak oor kosbare bloed van die Lam, Here. Maak ons toe vanmôre, Here. Here, vanmôre bid en ons vra dat die Heilige Gees saam met ons sal wees, ons Vader, en alles wat ons doen, ons God. Here, dat ons U aanbid in gees en in waarheid, ons Vader. Here, vanmôre vra ons ook, Here Jesus, vir die woord, Here, om ons te kom reinig, ons God. Here, van liefde, van brood alleen sal ons lewe, aan elke woord wat in U mond afkom, ons Vader. This morning we pray, Father, in the name of Christ the Lord, that your words shall fall on fruitful ground, Father, that we shall bear much fruit, Father. Psalm 30-fold, Psalm 60-fold, Psalm 100-fold, mighty God, in the mighty name of Christ the Lord. This morning we also pray for the musicians, Heavenly Father, anoint their fingers, Father God, anoint their mind, Father God. We pray for God, for He that's leading the service, anoint her mouth, Father God, in the mighty name of Christ the Lord, Son of the living God. We pray for the Sunday school this morning, Father. We pray for the youth, Father God. We pray, Father God, for the elders, the bishops, the deacons, the leaders, Father God. This morning we pray for all congregations, Father God, that comes together this morning to glorify You and to honor You and to worship You, Heavenly Father. That we worship and we stand in one accord, Heavenly Father, in the name of Christ the Lord, Son of the living God. Father, we pray, Father God, as we come against the enemy's plan this morning, Father. We say, Satan, the Lord rebuke You. The blood of Jesus is against You this morning, Heavenly Father, in the name of Christ the Lord, Son of the living God. Alles wat ons doen vanmorgen, even zien, en al die eer aan U kom, Vader, en in welke naam van Heer Jesus Christus. Heer, vanmorgen besef ons, ons is niks zonder U nodig in ons, Vader. So vanmorgen bid ons vrouw, maak ons toe, van ons kop tot ons toene, Vader, en die bloed van die Lam, ons Heer Jesus. Heer, ons prijs ons aanbid Jesus, en die wonderlijke naam van ons Koning Jesus. Maak ons nou toe, Heer, maak ons toe, en kostbare bloed van die Lam, en die wonderlijke naam, ons bid vir die pastoor, ons bid vir die profeet, ons bid vir die apostels, ons bid vir die evangelist vanmorgen, Heer Jesus, dat hy vir die ware evangelist, die ware pastoor, die ware apostel, die ware profeet, Heer Jesus, maak hulle toe vanmorgen, Heer, in die naam van ons Heer Jesus Christus. Ons bid vanmorgen dat U ons verlos van siekte, Heer, van U is ons geneesheer vanmorgen. Ons bid en ons vra dat Heer ons verlos van alle goeders, Heer, wat ons vasthou. We come against every exalting spirit that wants to exalt itself above the knowledge of God this morning, and we declare You powerless this morning in the mighty name, for we are the head and not the tail, we are above and not beneath, we are more than overcomers this morning. So ons praise U, ons aanbid Heer Jesus. Wees in ons Heer vanmorgen, Heilige Gees, dat die wil van die Heer geskied word tussen ons Vader. Ons prijs, ons aanbid U, ons loof en alle dank zegen in Jesus' naam. Amen. Lord, You are worthy to be praised. Lord, You are worthy to be praised. Lord, You are worthy to be praised. You deserve the praise. Lord, You are worthy.
oor vergewe. Baie dankie, Jesus. Daar is niemand soos die Here nie. Ons sê dankie vir Suster Berlin, vir die mooi gebed, halleluja. Mag die Here u ryklik seën. Ons kan vir 'n wyle sit en sal ons net vir Juffrou Frank vir die verwelkoming te doen, halleluja. My begroeting is ook aan die wonderlike naam van die Here. Amen. U is verwelkom vanmôre. Elke dierbare, u is wonderlik verwelkom vanmôre. Wees vry in die teenwoordigheid van die Here. Dan gaan u 'n seën ontvang. Ek het net 'n welbekende skrif vanmôre uit die woord van die Here. Ek het net een skrif hierso wat sê die Here. Psalm 91 verse 14. The Lord says, if you love me and truly know who I am, I will rescue you and keep you safe. When you are in trouble, call out to me. I will answer and be there to protect and honor you. You will live a long life and see my saving power. So hierdie skrif sê vir ons alles, ons moet net die Here dien. In hierdie dae moet ons net die Here dien en by hom skuil, terwyl ons nog 'n kans het. Ek hou daarvan om te sê, terwyl ons nog 'n kans het. Want ons weet nie wanneer die Here kom nie. Daar is so baie mense wat sterwe. Ons weet nie wanneer is ons dag nie. Kom het ons net aanhou om die Here te dien. Kom het ons opstaan en 'n wonderlike koortjie sing tot eer en prys van die Here. En elkeen 'n verwelkomingsdruk gee vanmôre. Amen. Er was 'n liefdeskryn. Daar was 'n liefdeskryn. Er was 'n liefdeskryn. Daar was 'n liefdeskryn. Daar was 'n liefdeskryn. Daar was 'n liefdeskryn. Er was 'n liefdeskryn. Daar was 'n liefdeskryn.
Vader. Daarom kry ons sakkie reg. Kry jy sakkie reg, as ons nog reg is. Kry jy sakkie reg. Dat ons kan allemaal eendag vir die Here kan verskyn. Vir die Here Vader. Halleluja. Ons is lekker los met my. Dan is baie lekker moe. Prys die Here. Kom ons aanbid die Here. Kom ons aanbid die Here.
Halleluja. Ons by ons woord ons sluit ons oop. Hemelse Vader, Here, vanmôre kom ek na U troon toe, Here. Here, U troon van geregtigheid, Hemelse Vader, Here. Here, ons buig ons nederig neer, Hemelse Vader, Here. Here, ons bid en vra, Hemelse Vader, Here. Here, vir 'n magtige seëning, Here, reig in die hand van U uit, Hemelse Vader, Here.
Here, ek bid en vra, Here, daar is die tiendes, die offergawes, Here. Here, ek bid en vra, Here, seën dit vanmôre, Here. Here, raak ons aan vanmôre, Hemelse Vader, Here, ek bid en vra, Here, iedereen, elkeen wat gegee het, Here, Here, en hulle wat selfs nie kon gegee het, Here, bid ek dat U, Hemelse Vader, Here, vanmôre die koskaste sal seën, Here, berei die tafel voor vir hulle, Hemelse Vader, Here. Here, ek bid en vra, Here, dat U die deure van die hemel oopmaak, die vensters, Hemelse Vader, Here. Here, en U seëninge oor ons, Hemelse Vader, uit sal giet, Hemelse Vader, in die naam van Jesus. Here, ek bid nou, Hemelse Vader, Here, Here, seën nou alles, Here, in U naam. Amen. Amen. We gaan ons harte gereed kry vir die woord wat uitgaan. Prys die Here. Ons harte oopmaak. Dat die Here op die Godsman sy tong te lere. En vat wat vir ons is. Halleluja. Prys die woord. Sing met aanbidings en sing. Godsman op te lig. Amen. Maar Here, om dit te doen wat U graag wil hê ek moet doen. Seën Here die ore wat dit sal hoor. Dat ons nie net geopende ore sal hê, maar ook ontvanklike harte om die woord in te neem, Here, soos 'n dorre land water sal inneem. Dit is my gebed dat die Here ons sal seën in Jesus magtige naam. Amen. Kan ons sit, geliefdes? Ek groet u in die oorwinnende naam van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Ek wil net lees vanmôre in die woord van die Here 2 Konings, 2 Kings chapter 1, 2 Konings hoofstuk 1. Dit gaan oor die koning van Israel. By die geleentheid dat Israel gesplit.
Israel het 'n koning gehad en die 10 stamme het hierdie koning gevolg. Maar die 2 stamme, naamlik Juda en wat is die ander koning? Het 'n ander koning gevolg. Maar vanmôre praat ons oor hierdie koning. Die eerste vers lees as volg: En Moab het na die dood van Agab van Israel afvallig geword, en Ahazia het deur die tralievenster in sy bokamer in Samaria geval en siek geword. Toe stuur hy boodskappers uit en sê vir hulle: gaan raadpleeg Baal-Zebub en die God van Ekron, of ek van hierdie siekte gesond sal word. Maar die engel van die Here het vir Elia die Tisbiet gesê: maak jou klaar, gaan op die boodskappers van die koning van Samaria tegemoet en spreek met hulle. Gaan julle omdat daar geen God in Israel is nie, om Baal-Zebub, die God van Ekron, te raadpleeg. Daarom dan, so sê die Here, die bed wat jy opgeklim het, sal jy nie afklim nie, want jy sal sekerlik sterwe. En Elia het gegaan, en toe die boodskappers by hom terugkom, dit is die koning, sê hy vir hulle: waarom kom julle nou terug? En hulle antwoord hom: 'n man het opgekom ons tegemoet en aan ons gesê: gaan terug na die koning wat hulle gestuur het en spreek met hom. So sê die Here: stuur jy omdat daar glad geen God in Israel is nie, om Baal-Zebub, die God van Ekron, te raadpleeg. Daarom sal jy van die bed waar jy opgeklim het nie afkom nie, want jy sal sekerlik sterwe. Maar die Here sy woord seën. Ons lees hier, geliefdes, Ahazia was die seun van Achan. Achan was getroud met Isabel. En die woord van die Here sê dat Agab was die mees goddeloosste koning wat in Israel geregeer het. He was very wicked, as ek dit in Engels kan stel. En hy het gesterwe. Ons ken die geskiedenis tussen Isabel en Agab. By the way, Isabel was nie 'n Israelitiese vrou nie. Sy was 'n prinses van 'n afgodskoning. Met ander woorde, die volk waarin sy kom, die huis waarin sy groot geword het sy nie van beter geken nie. Sy net hierdie afgod geken, naamlik Baal-Zebub, en hulle het hom aanbid as die volk en as die familie. En toe trou sy met Agab, geliefdes, outomaties word sy nou, soos hulle in Engels sê, the first lady of Israel. Sy word outomaties die queen van Israel deur haar huwelik met Agab. En Agab, geliefdes, het geweet dat die Here is die God wat gedien moet word. Because hy het in Israel groot geword wat die Here gedien was. En toe hy met Isabel trou, toe oorreed Isabel hom om haar God te aanbid. En die kinders in die huis outomaties het groot geword om hierdie afgod te aanbid. Because dit is wat hulle geleer was. Sy het nie net gekom met haar kultuur Israel toe nie. Sy het nie net gekom met haar pragtige postuur nie. Sy het ook gekom en die afgode aanbiddery oorgebring na Israel toe. En so word Achan se kinders in die huis groot met hierdie
beteken dit Moab het afvallig geword. Ons verstaan ons afvalligheid in 'n ander perspektief. Maar as jy na die Engelse vertaling kyk, die Engelse vertaling gee vir jou 'n beter beskrywing. Hy sê hulle opstandig geraak teen Israel. Met ander woorde, hulle het nie oorlog gevier gemaak teen Israel toe Agab gelewe het nie. Daar was vrede toe Agab gelewe het, maar die dag toe Agab sterwe, toe word hulle opstandig teen Israel en hulle wil nou oorlog voer teen Israel. En Ahazia, wie die koning is, wie nou opgevolg het na Agab, gaan staan by sy venster. En ek dink hy wonder maar seker nou, hoe gaan ek die oorlog fight? Hoe gaan ek nou maak met die Moabite? Because all of a sudden is daar nou 'n onderonsie en onenigheid tussen die Moabite en die Israeliete. En terwyl hy by die venster staan van sy bovertrek, staan en hom bekommerd oor die oorlog, toe val die venster onder hom uit en hy val hom misslik op die grond. Die Bybel sê toe hy wakker word uit hy gevallery, toe roep hy sy gesandte, hy sê kom julle hier, ek wil hê julle moet afgaan na Ekron en gaan vra die Baal Zebub God, gaan vra waarom sal ek gesond word. Ek blameer hom nie, want hy het in die huis groot geword waar die afgoderry aanbid was. Sy pa, kom ek sê maar nou my woorde, was 'n lieflike man, 'n saggeaarde man, maar omdat die vrou so sterk 'n persoonlikheid gehad het, het sy altyd die man gemanipuleer om te kry wat sy wil hê. It stands to reason, because sy was 'n prinses. Sê vir my, wat 'n prinses word jy bederf? As jy 'n prinses is in 'n koningshuis, jy word op die hande getrap, jy kry alles wat jy wil hê, because jy is die prinses. En so het Isabel groot geword, sy kry alles wat sy wil hê, because in haar pa se huis, waar sy die prinses was, het niemand haar geweier enige iets wat sy wil hê, het sy gekry. Toe trou die man nou met Isabel, 'n bederfde kind. Ek sê maar nou 'n bederfde kind, because as die kind haar vinger geklap het, dan staan daar 2 of 3 vrouens om haar te bedien. So was sy bederf, dat sy toe sy trou, toe kom sy met daai attitude oor in die huwelik. En Agab kon niks doen nie, because hy het geweet, die meisiekind het 'n goeie lewe by haar pa se huis, ek moet haar nou 'n beter lewe gee. So bederf was hierdie kind, dat sy het enige iets gekry, toe sy met Agab trou. Toe sien Agab 'n grondgebied van Nabal, en hy wil die gebied hê. Hy sê waarom, ek kan nie my erfdeel vir jou gee nie. Maar omdat Isabel so bederf was, het sy gesê, ek weier om te aanvaar dat hierdie man die grond vir jou gee. Sy het gemaak dat mense hierdie man doodmaak vir sy grond, en sy kom na die koning, sy sê aan die koning terwyl op die bed lê en huil oor die grond wat hier naby hom is. Sê, wat lê en huil, jy gaan, ek het hy man uitgesort, gaan van die grond. So bederf was Isabel, en hierdie vrou was 'n baie goddelose vrou. Sy was gevrees in die hele Israel. Niemand het gedurf iets teen Isabel sê nie. Die rede waarom ek sê, in die eerste hoofstuk van Konings, die 19de hoofstuk, althans die 18de hoofstuk, toe kom Elia, en Elia daag die profete van Baal uit. Hy sê, as die God wat met vuur antwoord, hy sal God wees. As julle God antwoord, dan maak julle my dood. Maar as my God antwoord, dan gaan ek vir julle doodmaak. Die Bybel sê, toe spring die hele volk op, en hy sê, dis 'n goeie uitdaging. Hy het geweet op wie maak hy staan. Hy het geweet, hy ken die stem van die Here. Hy het geweet, as hy die Here roep, die Here gaan antwoord. En die man het gebid en gebid, ek weet nie, het 450 Baalse profete. Die manne het gebid, hulle het hulle klere geskeur, hulle het hulle met skerp voorwerpe
voorwerpe gesny en geroep. Elia sê, miskien is hulle God op hulle nie roep. Miskien hoor hy nie roep harder, maar die mense het geroep die hele dag. En toe niks gebeur nie. Toe sê Elia, ek wil hy met die offermaaltyd regmaak. En toe hulle regmaak, toe sê hy, gooi water op. En hy roep op die naam van die Here, en die Here verteer daar die offer, en iemand die water wat opgegooi is. En die profete wil weghardloop. Maar hoor jy, die volk is rondom hulle, round hulle op en maak hulle dood. Die volgende hoofstuk 19, toe kom hierdie Agab, die einste man, die koning van Jezebel, toe kom hy by die huis, en hy sê, maar hy het nie gehoor wat het vandag gebeur. Elia het 450 profete wat Baal doodgemaak. Isabel roep die manne van haar, en sy sê, kom julle hier, gaan kyk waar is Elia, en gaan sê vir Elia, môre die tyd, gaan hy wees wat hy manne is. Elia is so vreesbevange, daarom sê die vrou, niemand het gedurf iets sê teen haar nie, so gevaarlik was sy. En toe Elia hoor die boodskap, toe hardloop Elia die woestyn in. Sy was 'n gevreesde vrou, geen wonder, geliefdes, dat ek sê maar nou in my woorde, sy het die huisgesin van haar gedwing, om die afgode te aanbid. En toe hierdie koning nou, toe haar seun opvolg, nadat sy en die man dood is, want weet hoe sy gesterwe, en hoe die man ook gesterwe. Toe hulle dood is, toe kom Ahasia, hy word koning. Weet jy wat beteken die naam Ahasia? It means Jehovah sustains. Jehovah sustains. Die man se naam het so 'n kragtige betekenis. Maar luister geliefdes, die omstandighede waarin hy was, het hom in 'n groef gedruk en hom gehou in die groef, dat hy ook maar dieselfde trant gevolg. As hy die konings van Israel se lewe bestudeer, dan sal hy hoor elke keer, as die koning voor hy sterwe, dan hoor jy die Here sê, en hy het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Hy het afgoderry aanbid. Hy het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. En geen wonder toe hy val, toe roep hy nie op die naam van die Here nie. Toe roep hy nie op die Here nie. Alhoewel hy die Here geken het, het hy nie die Here geraadpleeg nie. Hy roep die man, hy sê, gaan hier af. Ek weet nie hoe lang het hulle sou hulle gevat het om by die afgod aan te kom nie. Maar toe hy gaan en die manne stuur, toe stuur die Here vir Elia. Elia onderskep die manne en hy kry die manne hier op pad af. En hy sê oor hulle die woorde wat die Here oor hom sê. Is dit omdat daar geen God in Israel is, dat julle nou afgode gaan raadpleeg? Dat julle 'n dooie pop gaan raadpleeg? Is dit omdat daar nie God is nie? Gaan sê met die koning, hy sal nie van hierdie bed af opstaan nie, hy gaan sekerlik sterwe. Die manne draai om en hulle is weer terug. Ek weet nie, het julle voor die hek gekry, of het julle in die straat gekry, of waar julle gekry het nie. Maar die koning skrik, en hy sê, hoekom draai julle om? Julle was nie by die man nie. Dit vat nie so gauw om by die man te kom nie. Hulle sê, ons het 'n man ontmoet. Jy sien geliefde, wat ek leer in hierdie gedeelte, die Here ken alles. Toe hy roep en stuur, toe hoor die Here wat sy voornas aan die mense. Ewen in die binnekamer, die Here ken alles. Jy kan nie die Here flous nie. Die Here hoor alles. Alles wat hy praat, geen wonder die Bybel sê, wanneer die boeke geopen word, dan gaan ons rekenskap gee vir elke woord. Rekenskap gee vir elke ding wat ons gedoen het. Toe kom die Here en die Here sê vir Elia, gaan hier af en gaan sê vir die koning. Hy het gedink, die Here hoor hom nie. Hy het gedink, die Here sien hom nie. Hy het gedink, hy kan die arm van vlees raadpleeg.
Geen wonder Josiah sê, vervloek is die man wat vertrou op die arm van vlees. Die Here wil hê ons moet op hom vertrou. Ons moet nie op mens vertrou nie. Maar hierdie man vertrou nie eens op 'n mens nie, 'n beeld wat hulle gemaak het. Die Here sê julle aanbid 'n God wat julle nie hoor nie en wat julle nie sien nie. En hy stuur nou hierdie mense. Jy weet dierbare, dat is iets wat my sometimes, ek soek die Afrikaanse woord. It boggles my mind, dat geleerde mense, 'n mens wat geleerd is, 'n mens wat status het in die lewe, 'n afgod kan raadpleeg. Hoe kan die koning, hy is 'n man wat verhoog is, die Here het hom verhoog, maar hierdie man, in stead van die Here raadpleeg, stuur hy na 'n man toe, wat hom nie kan help nie. En vanmorgen leer ek hier uit, geliefdes, die Here kan jou help as jy na hom roep. Weet jy hoe lang het die kind geregeer? Ek sê maar nou die kind, Isabel, sy seun, net 2 jaar. Die Here het hom net 2 jaar laat regeer, toe neem die Here sy lewe weg, en kyk hoe maklik word sy lewe weggeneem, net met 'n val. Toe val hy hom mislik, en hy val hom dood, en die Here gee hom 'n kans om te regte man. Die Here gee hom 'n kans om te bekeer. As ek hy woorde kan gebruik. Maar instead dat hierdie kind bekeer, gryp hy na die dinge van sy voorouers. Hy sê my ma sê hy het dit geleer. Geen wonder die Bybel sê die oorlewering van die ou mens maak dit moeilik vir die evangelie om deur te breek. Kom ek nou vir een voorbeeld van die ou mense wat ons geleer was in ons huis, en ek het ook later toe besluit, die is dinge wat ek glad nie in my huis gaan implementeer nie. Maar ons het nou die voorreg, die ou mense het seker gemaak, wanneer die son sak, dan vee jy nie vuilgoed uit die huis uit nie. Die vuilgoed moet agter die deur gebêre word. Waarom vee jy nie? As dinge wat ons geleer was in die huis, en as mense wat het nou nog so het. Ander mense sê, as jy nie na aand in die huis inkom, jy moet nie reguit loop nie, moet met jou rug inkom. Want die spoke volg jou, die spoke draai om wanneer jy met jou rug inkom. Die spook kom en alles die deur toe, as daar spook is. Maar dit is wat hulle geleer was in die huis. Jy raadpleeg vir Baal Sebab, vir elke probleem wat jy het. En geen wonder, hy hardloop hier af na Ekron. In stead van die Here is baie moeilik. Of kom ek sê baie maklik. Jy het nie nodig om ver te gaan nie. Net daar waar jy geval het, daar roep jy die Here aan. Net daar jou siek bent, roep jy die Here aan. Jy het nie nodig om op te spring en hier af te hardloop. Of mense te stuur, gaan daar naartoe. Daar is 'n profeet, gaan sê maar hy profeet, vra die profeet, sal ek opstaan. Die Here is alomteenwoordig. Wat ek hier leer, die Here is alomteenwoordig. Because toe hy val, toe sien die Here hom. Toe hy daar lê op die bed, toe sien die Here hom. Toe hy die manne roep en sê, gaan toe af en gaan vra, sal hy gesond word. Toe hoor die Here hom. Met ander woorde, die Here is alomteenwoordig. Hy sien tot in die donkerste hoekie. En die Here hoor elke woord. As 'n man met die naam van Simon, hy nooi die Here. Sê die Here met my sê, hy kom eet. En toe die Here inkom om te kom eet, toe kom daar 'n sondares. En hoor die vrou is hier al om die Here, hier op die voete van die Here, en haar hare droog sy die trane van die voete af. Die Bybel sê, hy terwyl hy besig is, kyk die besigheid so en hy sê, hy dink by homself, as die man 'n profeet was, sou hy geweet het wat 'n vrou die is. Hy het nie geweet, die Here het gekom vir hulle soos die vrou. Hy sê, ek het nie gekom vir die gesonde, maar vir hulle wie siek is. Die vrou besef haar toestand en sy
die Here naby is. Want ek gaan in die Here so voete te gaan salf. Maar hierdie man neem stryd en die Here hoor hom terwyl hy dink. Hy het niemand gesê nie. That is how powerful God is. Hy ken jou gedagte, hy ken jou slaap, hy ken jou opstaan, hy ken jou. En die Here roep hom en sê vir hom, Simon, ek het iets om te vra. Vir hom, stel iemand as 'n man wat skuldeisers het, wie ken die geleentheid? Wie gaan die man die meeste lief het? Hy sê vir hom, stel die persoon wat meer geskuld het. Hy sê, sien jy lief vir hom? Die vrou het baie geskuld. Die vrou was byna teen die duiwel, en toe hierdie vrou vry geraak het, en die vrou obviously die meeste dank om te betuig. Because die vrou was diep getref deur die sonde. Maar die Here het gekom om hierdie vrou vry te maak. En dit is die les wat ek leer uit Ahasia. Hy het gesien wat gebeur met sy pa. Kan 'n mens so hardkoppig as jy sien wat gebeur met jou pa? Dat is Nebukadneser se seun. Jy sien wat gebeur met jou pa, maar jy volg in dieselfde stroom. En dan, dit sal nie met jou gebeur nie. En toe hy sterwe, geliefdes, sterwe hierdie man, die ander hartseer ding omtrent Ahasia. Hy het geen seun gehad wie hom gaan opvolg nie. Gewoonlik in die koninklike wat is die woord wat ek soek? Koninkryk, waar die pa koning en dan word die seun na hom weer koning. As hy pa, maar hierdie pa het nie 'n seun gehad om op te volg nie. Met ander woorde, hy het nie 'n opvolger gehad nie. Die Here het verhoed dat hy nog 'n seun het om sy koningskap op te volg. Maar as hy die koning van Israel bestudeer, dan sal hy uitvind, die mense was net, een was worse as die ander een. Hulle net van, ek wil nie die Engelse woord gebruik nie, maar ek het nog 'n noodsaak om dit te doen. From bad to worse. En so is in die Bybel, hulle het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Kan jy dan nog nie sien, die ding wat my pa doen is verkeerd. En die ding veroorsaak my pa se ondergang. Hoe kan jy dieselfde ding gaan doen wat jou pa doen? En verwag dit moet beter gaan. En dit was die drang van hierdie pa en seun, Ahasia. Jehovah se steun, die Here moet hom eintlik beskerm het, die Here moet hom gedra het, die kan sy naam, geliefdes, of sy karakter pas nie by sy naam nie, because in steede dat hy die vloek moet breek, ek sê maar nou die vloek moet breek, en 'n beter persoon word as sy pa, loop hy maar dieselfde paadjie, die voetpaadjie. Net soos die kind, geliefdes, wat in Germany, opgespoelde seentjie. In Germany sneeuw dit geweldig. En hulle sê dat hierdie pa het 'n gewoonte gehad, dat elke keer as dit so middag kom word, dan het hierdie pa na die, wat noem hulle die plek waar hulle, 'n drinkplek, na die tafel gegaan, ek sê maar na die tafel. Dan het die pa elke middag daar gaan sit, en as hy lekker warm gedrink is, dan het hy maar nou weer huis toe gekom. Maar die dag besluit die kind, ek gaan my pa volg. Ek wil sien, waartoe gaan my pa elke middag? As die son net begin draai, en bezig is om te sak, dan is my pa in die huis uit, en my pa is hier. Ek wil een beetje gaan kyk. En hy loop aan achter sy pa aan. Dit was makkelijk vir hom, om achter sy pa te loop, because hy volg net op die sneeuw, die voetspore van sy pa. En toe hy by die tafel kom, toe sê die mense van, hy kan nie ingaan nie. Hy sê, ek wil net, my pa is daar binnen. Roep dan my pa, wie is jou pa? Johnny is my pa. Gaan roep hulle met Johnny, en Johnny kom uit, en sê, en nou, wat soek jy hier? Hy sê, pa, ek het jou gevolg, en wil sien, waaraan toe gaan jy elke middag.
Maar so het hierdie kind die goddelose lifestyle wat sy pa gevolg. Because as die Here jou verhoog, gee at least erkenning aan dit wat die Here vir hom gegee het. En soos ek gesê het, die hartseer ding omtrent hierdie kind, there was nobody that could follow up. Hy sterwe, geliefdes, sonder dat iemand die naam omhoog gehou het. En as 3 dinge wat ek wil noem ter afsluiting. Die koning, geliefdes, gaan soek raad by die verkeerde mense. As hy die dokter geroep het en die dokter gevra het, kom ondersoek my in, dan was dit beter. Maar kyk, watter planne maak hierdie koning. Met ander woorde, hy het geen vertroue in die dokter wat hom kan behandeling gee. Hy stuur af en sê gaan vra daar so raad. Ek wonder wat sou hy nog gedoen het as hy profeet vir hom gesê het, die Baal, die sal sterwe. Waarom het hy die moeite gedoen om mense te stuur en te sê gaan tog en gaan vra? Die eerste ding, soos ek sê, hy gaan soek raad op die verkeerde plek. En wanneer 'n mens raad soek op 'n verkeerde plek, kry jy verkeerde raad. Jy kry nie die regte raad nie. Ek kan nie byvoorbeeld, as ek nou hierdie keyboard 'n probleem het, ek kan nie die keyboard nou vat en hom vir 'n mechanic gee en sê gaan kyk wat jy kan doen hierso. Because die mechanic is nie opgelei om 'n keyboard te kan repareer nie. Is net die mense wat die keyboard gebou het, naamlik Casio, hulle sal die beste mense wees. En so is dit met die mens. Die Here het ons gemaak, die Here weet hoe functioneer die liggaam. Is net reg dat ons die Here raadpleeg. Amen. Maar hoor jy, hy raadpleeg 'n afgod. Gaan soek raad op verkeerde plekke. Geen wonder, toe die manne terugkom, toe sy verbaas, because toe hoor hulle die woord van die Here. Instead om te doen wat Nehemia, wat Hiskia gedoen het, en sê, Here, asseblief, gee my nog 'n kans. Maar as hierdie man nog steeds hardkoppig, nadat hy die woord van die Here gekry het. Die tweede ding wat ek leer, hier omtrent hierdie man se lewe, is, 'n afgod kan jou nie help. Vra vir Aaron, toe hulle die goue kalf maak en rondom hierdie kalf dans en sê, hoor die desperaatheid van hierdie mense. Die kalf het ons uitgelei uit Egipte. Hoe kan die kalf hulle uitgelei het? Die kalf was nie eens daar toe hulle uittrek nie. Kom maak hulle 'n kalf en hulle dans om die kalf. En die Here sê aan Moses, gaan kyk wat doen jou mense. 'n afgod kan jou nie help nie. Die derde les wat ek leer, as jou ouers jou leer om 'n verkeerde ding te doen, het jy die reg om op te staan en jou ouers, ek wil nie sê minag nie, te korrigeer en die regte ding te doen. Hy doen hierdie ding weten, alhoewel jy lief is vir jou ouers, alhoewel jy respek het vir jou ouers, moenie dat jou ouers jou leer om die verkeerde ding te doen. Ek het al gehoor, geliefdes, altyd, kom ek sê maar hier toe ons groot word. Ons het nie elektrische lig gehad nie. En dan sit jou pa hier, dan sê hy vir jou, dan gaan hy die sigaret uit sy boksie en dan sê, gaan light vir die sigaret daar. Nou gaan hou jy die sigaret so. Hy gaan obviously nie brand nie, hou die sigaret aan die kers. Dan sê hy, trek hom, dan moet jy die sigaret gaan trek. En as 'n verkeerde ding, onwetend miskien vir hulle, wat hulle ons geleer het. En ek het besluit, toe ek hierdie dinge sien in my ouerhuis, ek gaan nooit dat my kinders deur hierdie probleme gaan. Ons het niemand beter geken nie, of hulle het niemand beter geken nie. Maar geliefdes,
Die dag toe ek my eie huis begin toeset, daar sekere dinge wat ek nie gaan toelaat nie. En ek dank die Here het my gehelp. Hulle kan nooit sê hulle het my gesien met 'n sigaret, of hulle het my gesien met 'n glas bier of 'n glas whatever. Because ek het gesê, as my ouers my gaan leer om die verkeerde ding te doen, ek gaan nie die verkeerde ding doen nie. Because die Bybel sê, die Israeliete gebruik 'n spreekwoord. Hulle sê die vaders het groen druiwe geëet en die kinders het tande en stom geword. Maar die Here sê vir my, julle sal nie weer daai spreekwoord gebruik nie. Because elkeen sal vir sy eie sonde voor die Here staan. Ek gaan nie oor daar staan vir my pa se sonde, my kinders gaan nie daar staan vir my sonde, ek gaan vir my eie sonde voor die Here staan. En dit maak dat ek baie aande lê en wonder en worry. Ons moet voor die Here gaan staan, 'n God wat dwars deur jou kyk, 'n God wat alles weet. Ek kan nie met die Here sê, Here, ek het 'n swakheid gehad, daarom het die persoon nou afgedraai. Die Here ken, hy sien, hy weet, ek gaan geen verskoning hê nie. And let me say to you this morning, wanneer ons voor die Here gaan verskyn, gaan dit net wees om jou straf te kry. Dan gaan nie iemand weer wat vir jou gaan intree. As hulle voorkom, ek het eendag 'n boek gelees in closing, geliefdes, is nog nie deel van die boodskap nie, maar ek wil dit maar net sê. Ek het 'n boek gelees van 'n vrou wat 'n droom gekry het omtrent die oordeel van die Here. En sy sê, terwyl sy op die bed lê, neem die Here haar reg verby en sy kom by die oordeelstroon. Maar sy sê, sy sien 'n lang lyn van mense. En die koning wie op die troon sit, die Here wat op die troon sit, die mense kom en elke een wat sy straf kry, dan lyk dit is net soos 'n deur wat oopgaan hierso, dan val die mense net so af. En sy hoor hoe die mense skree hier af en elkeen wat verby kom. Maar sy let toe op dat hulle is net sekere mense wie, en sy kyk toe sien sy iets is op die mense se bors geskryf. Iemand het op hulle bors geskryf en almal die mense wie op die bors geskryf was, sy kon nie mooi sien wat was op die bors geskryf nie. Almal die wat op die bors geskryf was net weggewees. En so en die wat die merk nie gehad het, ingeval. Because die Here sê, ek gaan julle 'n nuwe naam gee. Ek gaan op julle 'n nuwe naam uitgrafeer. Maybe that was the name. Maar dit is vanmôre wat ek vir u wil sê, geliefdes, die Here ken alles, hy weet alles, hy is alomteenwoordig. En soms dink 'n mens, ek wil maar gou hier ietsie doen, niemand gaan my sien nie. Maar ek sê die Here sien ons, en omdat die Here ons sien, moet ons versigtig wees in ons wandel. Vader, ons sê vir u baie dankie vir u woord. Dankie Here dat jy weer vanmôre 'n geleentheid kry, omdat u die alomteenwoordige God is, alwetend, die God wat hemel en aarde geskape het. En Here, u wie alles weet, ken ons vanmôre elkeen, dus ons voor u sit en voor ons voor u staan. U weet, Here, wat ons daagliks deurmaak, wat ons daaglikse lewe behels, Here, u weet. Daar is niks vir u verborgen nie. Ons kan niks vir u wegsteek nie. Daarom bid ek, Here, omdat ons vanmôre deur u woord, liewe Here, in die spieël kyk, wil ek vra dat die Here ons sal reinig. Hierdie dinge wat ons so maklik, Here, omring, wat ons so maklik, Here, toesak, wat ons so maklik laat struikel, help ons, Here, gee ons krag, dat ons waarlik, liewe Here, staande sal bly, staan vastig sal wees. Ons weet nie hoeveel tyd ons nog het voor die wegraping. Ons weet nie hoeveel tyd ons nog het voor ons sterwe nie. Maar Here, help ons, dat ons wanneer die dag sal aanbreek, ons vlekkeloos voor u sal wees. In die naam van Jesus Christus, onze Here, met baie danksegging. Amen. Die Here seën u, geliefdes, baie dankie dat u gekom het. Ons vra dat u die seën van die Here sal ontvang. Halleluja, en ons sien u by die dinsdag aan bid 6 uur.
En nou mag die genade van God en die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van sy Heilige Gees met die sy bly tot die Here kom om te kom aan die syne is. Amen. Amen.